As ons kyk na miskrame, as ons kyk na onvrugbaarheid, en vandag se in die moderne lewe van vandag is alles al normaal, vir baie mense dit eers snaaks nie, miskrame, onvrugbaarheid, dit skok mense nie meer, die mense soek nie die kernwortelprobleem waar dit vandaan kom nie, maar ja, dit is skriftuurlik, dit was nog altyd daar gewees, en ek wil vandag bietjie deel, ek wil bietjie dat ons bietjie, dit wat die Here aan my openbaar, baie van ons jong meisies en vrouens het al miskrame gehad, of sukkel met onvrugbaarheid, hoor wat die Here op my hart kom lê het om vandag met jou te deel, hierdie leerstelling is iets anders as wat jy gewoond is, hoor die woord van die Here, baie van ons het die Here verlaat, en lewe vandag in sonde, en ongehoorsaamheid, in baie van ons lewens is daar groot geestelike deure van sondes oop, of het deur ons self, of deur ons bloedlyne kom, kan net die Heilige Gees vir ons sê, hoerery en bloedskande, moord, okkulte, afgodsdiens ensovoorts, speel 'n absolute groot rol in miskrame en onvrugbaarheid. Die woord sê, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. So in geestelike taal is jy 'n slaaf van Satan. Jy is 'n erfgenaam, 'n kind van sy bose koninkryk. My raad vandag aan elke vrou, elke jong meisiekind, is bekeer, draai terug na die Here toe, soek sy aangesig op, doen sondebelydenis, gaan vir bevryding, daar staan geskrywe, eers as die Seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees, daar staan ook geskrywe, geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons, dat ons dan reinig van alles wat liggaam en gees verontreinig, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Hou op dobbel, hou op lewe of God in sy woord nie bestaan nie, wie om eer sal hy eer, wie om minnag sal hy minnag, dien die Here, wees gehoorsaam aan hom, hy sal voorsien, hoor die woord van die Here, Eksodus 23 vers 25 en 27, wat die Here vir my gee, om vir julle te gee, jy moet die Here jou God dien, dan sal hy jou met kos en water seën en siekte van jou af weghou, hoor hier so, daar sal geen miskraam en onvrugbaarheid in jou land wees nie, ek sal jou met 'n lang lewe seën, ek sal die skrik vir my voor jou uitstuur, en ek sal alle volke met wie jy in aanraking kom, in verwarring bring, ek sal al jou vyande laat vlug, Eksodus 23 vers 25 tot 27, jy moet die Here jou God dien, verstaan jy, God is in beheer van miskrame, onvrugbaarheid, dis alles bose aanvalle, geestelike aanvalle van Satan af, hoekom? Omdat Satan soveel geestelike regte oor ons mense het, oor ons land het met sondes, ons mense is in sondes verstrik, ons is toegebind met ketting van sonde, omdat ons die geestelike aspek nie verstaan nie, omdat ons absoluut in sondes lewe, omdat die kerke vir ons leer, glo net in Jesus Christus en jy gaan hemel toe, en die genade van Jesus Christus, die prys wat hy aan die kruis betaal het, is vir baie van julle, hulle sê sy om in sondes te lewe en te bly volhard en voortlewe, ek wil vandag vir jou sê, dis 'n leen uit die put van hel, het 'n halwe waarheid, jy moet die Here jou God dien, met mond en hart, jy moet sy by ook aan getrou gehoorsaam, hoor julle wat ek vanoggend vir julle gee, wat ek vir jou vandag gee, kom ons gaan aan, God kan enige vrou, laat kinderloos sterf, God is in volle beheer, oor lewe en dood, hoor julle wat ek vandag sê, God is in beheer, is nie jy wat so goed is nie, dit is God wat in beheer is, God kan enige vrou laat kinderloos sterf, God is in volle beheer oor lewe en dood, 2 Samuel 6, 23, en tot die dag van haar dood, het Saul se dogter Mikal nie 'n kind gehad nie, want God is in beheer, dis hy wat besluit wie seën en wie vervloek hy, dis hy wat besluit wie gee hy lewe en wie gee hy nie lewe, God is in beheer van al, die mens dink hy is in beheer, hy is nie in beheer nie, die mens wik, maar God beskik, die Here maak 'n vrou kinderloos, God verhoor gebede, roep na hom, hoor jy, ek sê dit weer, die Here maak 'n vrou kinderloos, God verhoor gebede, roep na hom, dis my raad vandag aan jou, die Here gee die skrif, 1 Samuel 1 vers 5,
vers 19 en 20. Alhoewel hy vir Hanna lief gehad het, kon hy vir haar elke keer net een deel gee, want die Here het haar kinderloos laat bly. Die volgende môre het Elkana hulle vroeg opgestaan, die Here aanbid en teruggegaan huis toe. Nadat hulle thuis gekom het in Rama, het Elkana gemeenskap gehad met sy vrou Hanna, en die Here het aan haar gedink. By die wisseling van die jaar was Hanna swanger. Sy het 'n seun in die wêreld gebring en uitgeroep, sy naam is Samuel. Van die Here het ek hom afgesmeek. Baie belangrik, die Here kan jou seën. Die Here is in beheer en hy hoor jou hulp. Hy hoor jou hulp geroep. Hy hoor jou roepstem en hy ken jou hart, die donker diepste geheime van elke persoon se hart ken die Here. Moeilike geboortes kan soms tot die dood van 'n vrou lei. Definitief, ons lees dit, dis 'n voorbeeld in die Bybel wat die Here my ook in hierdie leerstelling net ingebring het om te deel. Moeilike geboortes kan soms tot die dood van 'n vrou lei. Genesis 35 vers 16 tot 19, en vandag se lewe dinge bietjie verander, wat jy ook 'n keiser nou kan hê wat dit bietjie meer gemakliker maak vir die vrouens. Jakob hulle het van Bethel afgetrek na Efrata toe. Hulle was nog 'n eind daarvandaan toe bring Rachel 'n kind in die wêreld. Dit was 'n moeilike geboorte, met die dat Rachel so swaar ly by die bevalling, sê die vroedvrou vir haar, moenie bekommerd wees nie, ook hierdie keer het jy 'n seun. Maar Rachel was aan die sterf, en terwyl sy haar laaste asem uitblaas, noem sy die seentjie Ben-Oni. Sy pa het hom egter Benjamin genoem. Rachel het gesterf en sy is begrawe langs die pad by Efrata toe, dit is Bethlehem. Deur sonde, luister julle baie mooi wat ek vandag sê, luister almal. Deur sonde gee ons die vyand, dis Satan, die reg om vir God in sy troonkamer te laster. Vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. God kan kinders gee en hy kan wegneem. Wees altyd getrou en gehoorsaam aan die Here. Lewe heilig, want God is heilig. Die skrif wat die woord wat die Here vir julle gee is 2 Samuel 12 14 tot 15. Hierdie is die profeet Nathan wat Dawid kom vermaan en waarskei, die woord gebring het wat God op sy hart kom lê het, omdat Dawid met 'n getroude vrou oorspel gepleeg het met Batseba, en op die ouende van die dag ook indirek verantwoordelik is vir Urias se dood. Nathan sê vir Dawid, bring uit die boodskap van die Here. Maar omdat jy deur hierdie daad die vyand van die Here, die Satan, aanleiding gegee het om hom te laster, sal hierdie selfde kind wat vir jou gebore is sterwe. Nathan het huis toe gegaan en die Here het die kind wat Urias se vrou vir Dawid in die wêreld gebring het getref. Die kind het ernstig siek geword en nie lank daarna nie het hy ook gesterf. God is in volle beheer oor die lewe van 'n kind. 1 Konings 14:12 gee die Here vir julle, gaan jy nou maar huis toe, sodra jy die stad inkom, sal die kind sterf. God is totaal en al beheer oor die lewe van 'n kind. So God kan gee, God kan vat, hy is totaal en al in beheer van lewe en dood. Dis nie ons wat goed is of sleg is nie. Die mens dink hy's in beheer, hy's glad nie in beheer nie. God is totaal en al in beheer. Ouer, vat verantwoordelikheid. Ek praat vanoggend, praat ek met elke ouer, elke pa, elke seun, elke jong man, elke vrou, elke jong meisiekind, vat verantwoordelikheid vir julle kinders. God sal rekenskap eis en straf volgens sy oordeel. Hoor julle wat ek sê? En die skrif, dit wat uit my hart uitkom wat die Here vir julle gee, is Matteus 18 vers 6 en 7. Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig maak, vir hom is dit beter as hy met 'n groot meelsteen aan sy nek in die diep see verdrink. Hoe jammer tog vir die wêreld dat daar dinge is wat die mens afvallig maak. Sulke dinge kom noodwendig, maar weet die mens deur wie dit kom. Vir God is kindertjies baie belangrik, is die roem van sy koninkryk. Matteus 18:10 tot 14. Julle moet nooit een van hierdie kleintjies minag nie, want ek verseker julle dat hulle engele in die hemel gedurig deur by my hemelse Vader is. Hoe dink julle as iemand 100 skape het en een van hulle raak weg, sal hy nie die 99 daar in die bergveld laat staan en die een wat weg is gaan soek nie? En as hy hom kry, verseker ek julle, is hy blyer oor hom as oor die 99 wat nie weggeraak het nie.
So is dit ook die wil van julle Vader in die hemel, dat een van hierdie kleintjies verlore moet gaan nie. Kinders is vir God so, so belangrik. Kinders is so in afhanklikheid van ouers, tot hulle 18 jaar oud is, natuurlik in afhanklikheid, onder die saligheid van die ouers,